Goeiedag aan al die Afrikaanse kijkers. Ons wil so 'n bietjie Afrikaanse video's ook maak, so dat ons dan nie helemaal al die Afrikaanse mense vervreem nie. Ek wil sommer net sê, as jy nou wonder, hoekom preek hierdie boertjie in Engels en nie in Afrikaans nie, dis maar net 'n opdrag van die Heilige Gees. Die Here het gesê, ons moet die wêreld bereik met hierdie woord. En meeste Afrikaanse mense is heeltemal weltertale in die Engelse taal. Maar ons voel toch, ons wil maar so 'n bietjie net nou en dan 'n Afrikaanse videoetjie ook maak. So ek wil julle net vra, verskoon dan asseblief die Engels, en as julle so 'n bietjie van 'n meer van 'n honger het na hierdie video, wil ek julle uitnooi om asseblief meer van die ander video's wat op ons YouTube kanaal is ook te kyk, want die woord is daar vir julle, en ek glo regtig dit gaan van tot groot seën wees vir julle. So, hier gaan ons, in Afrikaans. Goed, ek gaan begin in Johannes, ek gaan net 'n kort woord deel oor genade, en mag julle genade op genade ontvang vandag. Goed, Johannes 1 sê, vers 16, en uit sy volheid het ons allemaal ontvang, ja, genade op genade. So, besef net, daar is altyd meer en meer genade. Ons ontvang genade op genade, want daar is 'n volheid in God wat jy nie kan uitput nie, en die genade is daar vir jou. Jy ontvang genade op genade op genade. Vers 17, want die wet is deur Moses gegee. Die genade en die waarheid het deur Jesus gekom. So, ek wil net gou so 'n bietjie hier so kyk, as mens net die twee teenoor mekaar stel. Die wet het uit Moses gekom. Genade en waarheid het van Jesus afgekom. Jesus het gesê in Johannes 14, ek is die waarheid in die lewe. Die weg, die waarheid in die lewe. So, Jesus is die waarheid. Dit is nie dat hy die waarheid het of die waarheid praat, hy is die waarheid. So, sonder Jesus, geen waarheid. So, al kan jy Moses heeltemal volmaak hou, en ek weet jou, jy kan nie. Jesus is die waarheid, en sonder Jesus het ons nie die waarheid nie. So, deur Jesus het genade en waarheid gekom. So, waarheid kom altyd saam met genade. Maak jou hart oop vir genade. Daar is altyd meer genade. God wil genade op jou uitstort. Dit beteken, God kyk nie na al die dinge waar jy gemors gemaak het en waar jy alles verbrou het nie. God kyk na waar sy seun het reg gekry het. En waar sy seun iets vir jou gedoen het. En hy wil jy met daai genade ontvang. So, in Handelinge 4 is Johannes en Petrus bietjie in die moeilikheid, want hulle het 'n man wat hoeveel jaar verlam was en wat daar gesit en bedel het hulle genees in die naam van die Here Jesus Christus in Handelinge 3. En toe is daar 'n groot konsternasie en almal staan nou en kyk vir hulle en toe begin hulle nou preek en die skrifgeleerders en die fariseërs en het nou nie daarvan gehou nie. So toe wil hulle arresteer en hulle kon niks kry teen hulle nie, want daar staan hy is nou gesond en daar is niks wat hulle kan kry wat hulle verkeerd gedoen het nie, maar nou wil hulle ook nou nie hê dat hulle nou moet aanhou praat in die naam van die Here Jesus nie, want almal glo hulle. So nou hierso in vers 29, nou bid Petrus en hy sê, en nou Here, let op hulle dreigemente en gee aan u diensknegte om met alle vrymoedigheid u woord te spreek. So ons, al wat ons nodig het om te doen is om die woord van die Heilige Gees te spreek, die woord van God te praat. Deurdat u hand uitstrek tot genesing en tekens en wonders deur die naam van die Heilige Kind Jesus plaasvind. So ek wil net vir julle aanmoedig, genade produseer tekens en wonders. Tekens en wonders is vir vandag. As mense redeneer dat daar nie tekens en wonders is nie, dit is soos om vir mense te probeer oortuig dat daar nie vliegtuie bestaan nie en daar vlieg die ding oor jou kop, jy weet. So, daar is tekens en wonders, maak my net, jy weet, jy kan bietjie verder soek, jy kan eintlik ons kom besoek en ons sal vir jou wys. So, die tekens en wonders bestaan. Dit help nie, ons het 'n geloofsysteem van ongeloof nie. So, ons kan maar glo in die tekens en wonders vandag, dis vandag nog, Jesus is vandag nog dieselfde as gister en vandag, en genade bring daai tekens en wonders, nie oor hoe goed jy kan lewe nie. Selfs al ken jy tekens en wonders en jy probeer heilig lewe en goed lewe, so dat jy God kan behaag, so dat hy jou kan gebruik in tekens en wonders, nee, dis nie dit werk nie, dit werk is jy ontvang genade en dan kom die tekens en wonders. So, ek wil net hier so spring tot by, ja, kom ons lees aan vers 31, en toe hulle gebid het, is die plek geskud waar hulle saam was, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en die woord van God met vrymoedigheid gespreek.
Okay, so, hulle het gevra vir die vrymoedigheid om Godse woord te spreek. Hulle het gevra vir die krag van tekens en wonders. Wat kom? Heilige Gees. Goed. En nou, hier is een beskrywing van wat hulle nou gesien het na die Heilige Gees gekom het. Vers 33. En met groot krag het die apostels getuienis gegee. Dis toch wat hulle gevra het. En van die opstanding van die Here Jesus. En groot genade was oor hulle allemaal. Groot genade was oor hulle allemaal. Wat het gebeur? Heilige Gees het gekom. So as jy die Heilige Gees ontvang, ontvang jy genade. As jy genade ontvang, ontvang jy die Heilige Gees. As jy die Heilige Gees ontvang het, is die krag van God beskikbaar. En as die krag van God beskikbaar is, dan tekens en wonders. So dit is eintlik baie makkelijk. God wil nog steeds doen wat hy gedoen het in die lichaam van Jesus, toe Jesus op die aarde rondgeloop het en allemaal genees het, Handelinge 10 vers 38, hoe hy rondgegaan het en allemaal genees het, wat die kracht van die duivel gebind was, so, want God was met hom, en God is met ons, Jesus' naam is Immanuel, so genade beteken, hy kom na ons toe, ons sondes is vergewe, weggewas, hy kyk nooit weer na jou verlede nie, en hy geef vir jou kracht, om voorin toe te gaan, in tekens en wonders. Goed, 2 Korintiërs 6, 2 Korintiërs 6 sê, en as medewerkers, ek hou van die woord medewerkers, ek werk nie vir God nie, ek werk saam met hom. Jesus is in my, en ons saam gaan uit en ons gaan genees die siekes. So, medewerkers, vermaan ons julle ook dat julle die genade van God nie te vergeefs mag ontvang nie. So, ons ontvang nie die genade en dan gebeur daar niks nie. Ek meen, wat help dit nou? Jy weet, dit is soos om 1 miljoen rand in die bank te en jy gebruik het nie. So, ontvang die genade vir het doel. Want hy sê, in die tyd van die welbehaal het ek jou verhoor, en in die dag van huil het ek jou gehelp. Kyk, nou is die tyd van die welbehaal. Kyk, nou is die dag van huil. So die Engels sê, today, now is the time for salvation. So, ons het genade ontvang, sodat ons in die dag van huil kan loop. En die dag van huil beteken, ons bring Godse genade vir die hele wereld, in die vorm van tekens en wonders, in die vorm van die evangelie, van die genade van God, van die vergifnis van sondes. Ons spreek die bloed van Jesus, nie ons eie nonsens nie. Ons spreek die werk van Jesus aan die kruis, en die werk van Jesus van die kruis was mense se harte, dit was jou gewete skoon, dit was jou heeltemal skoon, sodat jy skoon staan, jy het geen oordeel in jou hart nie, jy het geen veroordeling nie, jy staan heilig en skoon voor God, en jy kan vorentoe gaan in hom, deur sy genade, in tekens en wonders. So mag jy genade ontvang vandag, mag jy die genade ervaar, daar is soveel meer om te lees hier, daar is soveel meer om te sê, maar ons het besluit, ons maak so net 'n kort videokie, so ek wil julle net aanmoedig, daar is so baie ander video's op hierdie kanaal, so as julle die Engels kan uitstaan, kyk toch een bykie daarvan, dit sal tot groot seëning vir julle wees. So dankie dat julle gekyk het, mag julle geseend wees, mag julle genade ontvang, mag julle vrede en vreugde ervaar, in Jesus naam. Amen.